rsisearch.co.za, jou online besigheidsgids gewaarborgde sigbaarheid. Altijd lekker om met Karina Norke te gesels van rsisearch.co.za oor hulle dienste en wat hulle alles doen. Karina, baie welkom by ons. Baie dankie, François. Nou, jy het goeie nuus wat jy vandag vir ons bring. Wat is dit? François, ek wil net vir al die kykers sê, rsisearch.co.za is vir almal. Vir die van julle wat akkommodasie soek of besighede soek met dienste en produkte wat julle kan gebruik in julle lewe, besoek www.rsisearch.co.za en jy sal daar gehelp word. Vir diegene wat besighede het, wil adverteer en gewaarborgde sigbaarheid wil kry vir hulle besighede, besoek ook www.rsisearch.co.za, klik op die contact us button, vul die vormpie in en ons kom terug na jou toe met al die produkte wat ons het om jou te help om jou besigheid te laat groei. Jy maak dit maklik vir die akkommodasie ouens, vir die besigheids ouens, vir my as publiek, genade. Karina, as ek nou iemand soek, ons praat van besighede, hoe gaan ek te werk? Francha, jy besoek www.rsisearch.co.za, dan soek jy nou 'n besigheid. Wat sê nou maar, jou yskas het gebreek en jy wil hom nou herstel, dan gaan jy aan die regterkant van die webtuiste. Daarso tik jy dan in waar bly jy? Jy bly in Pretoria. Waarna soek jy? Jy kyk na ons 80 kategorieë, na watter tipe dienste jy soek. Kyk vir elektroniese herstelwerk en dan sal dit vir jou al die resultate opgooi van besighede wat ywerig is om jou te help met jou probleme. Jy kan direk hulle mini webtuiste besoek. Jy kan hulle inligting daar kry, 'n telefoonnommer, 'n e-posadres, jy skakel hulle direk, kry 'n kwotasie en hulle kom om jou te help. So dis baie maklik eintlik om te verstaan. Die besigheid adverteer op die platform, hulle betaal die platform om te adverteer, daar word nie enige kommissie bygesit van die platform se kant af nie, so ek as publiek of lid van die publiek kan dan op julle platform gaan en al die inligting daar kry sonder om meer te betaal. Dis korrek, François. Ons is nie die middelman nie. Ons vra nie ekstra kommissie nie. Dit kos jou nie baie geld nie. Al wat ons wil doen is ons wil hê dit moet vir die publiek maklik wees om te kry wat hulle wil hê, hetsy of dit akkommodasie of besighede is, en ons wil hê dit moet vir besighede maklik wees om by hulle teikenmark uit te kom. Presies. Nou gepraat daarvan. Nou het ek die ou opgespoor, soos jy sê wat die yskas nou vir my kom reggemaak het, maar hoe moet hy maak om dan te adverteer of sigbaar te wees op julle platform? Francha, dit is baie maklik. Al wat hy doen is hy besoek www.rsisearch.co.za. Daar's verskeie maniere. Hy kan dan op die contact us button klik, daar gaan 'n vormpie kom, hy vul die vormpie in en ons kom terug na hom toe. Of hy kan kyk op die webblad, is daar verskeie sigbare posisies waarop 'n buy now button is. Klik op daai buy now button as jy wil hê jou besigheidslogo daar moet verskyn. En ons stuur vir jou die inligting daarvan. Of jy kan kyk op ons products page na al die produkte wat ons het, klik op een en ons kom terug na jou toe. Karina, wat dit ook lekker maak is ek bly in beheer van my besigheid se advertensie daar, nê. So die mini webblad wat ek kry van julle, kan ek nog steeds tipe van self administreer? Dis waar, François. Jy kry 'n username en 'n password om daai mini webtuiste self op te dateer. Self nuwe inligting op te sit, self nuwe foto's op te sit. Jy hoef nie ons eers te bel en te wag vir iemand om jou te help nie. Jy kan dit self doen, behalwe as jy sukkel. As jy sukkel daarmee, bel ons. Ons is gaan jou met die grootste liefde in die wêreld. So daar is ook 'n kliëntediens by Alice. Ons weet daar is diegene wat bietjie gaan sukkel met die tegnologie, dalk nie weet hoe die foto formaat moet wees wat opgelaai moet word nie. Dis nie 'n probleem nie. Ons help jou daarmee. Karina, sê net weer daai webblad as iemand dit dalk nog nie gehoor het nie. www.rsisearch.co.za. Net toe, daar het jy dit so uit iets soos hulle sê die perd se bek. Dit is dan Karina Norke wat vir ons vertel van rsisearch.co.za se produkte. Gaan gerus na die platform en vind meer uit. rsisearch.co.za, jou online besigheidsgids gewaarborgde sigbaarheid.